En toe? Hoe het dit gegaan of wil jy dit 'n geheim hou? Beter kon dit nie gaan nie. Wes! Ek kon voel hoe begin ek 'n maagseer kry. Daai Ben is 'n wonderlike prokureur. Hy het uit sy sel uit 'n 25 bladsy affidavit van 'n ooggetuie vir sy korrespondent gestuur wat hy voorgeles het voor Mashatile en sy regspan. Daarna moes Mashatile alles erken en sê hy sal buite die hof skik. Gaan hy jou bakkie vervang? Met 'n splinternuwe een, dieselfde merk as voorheen. Binne 7 dae en al my regskoste betaal. Ag, kan nie vir jou sê hoe bly ek is nie. Ag maar, daai arme Pikkie. Ek hoop nie hy gaan afgedank word nie. Ek het niks van Pikkie gesê nie. Ben het dan 'n onafhanklike ooggetuie gereël wat by die ongelukstoneel vir meneer Mashatile uit my bakkie sien spring het. Wat 'n ooggetuie? Nou, hy was daar by die prokureurs. Hy was so oortuigend, selfs ek het hom geglo. Wag. Hy het vir my sy kaartjie gegee. Daar sê Tony Tyson, professional eyewitness.